Wees gegroet, geliefde kind van die Here. In hierdie deel wat ons vandag behandel, doen ek oor vrae wat ek begin vra het oor die geheime wegraping teorie en dan ook die antwoorde wat die Here vir my gegee het. Soos ek reeds genoem het, het ek ernstig begin nadink oor wat geleer word rondom hierdie leerstelling en hoe ek tot die besef gekom het dat van die stellings nie sin maak as ek het met die Bybel vergelyk nie. Is die geheime wegraping 'n feit uit die woord van God, of is dit fiksie wat geskep is deur mense? Kan hierdie dan 'n leerstelling van mense wees, wat die woord van God kragteloos maak rondom hierdie saak, en dat duisende kinders van God mislei daardeur? Kom ons begin met die eerste vraag. Waar het die geheime wegraping dan sy ontstaan gehad, sal u vir my vra? Vir menigte is dit gelyktydig verstommend en skokkend om te ontdek dat die woord wegraping, as ook die leerstelling van 'n geheime wegraping, nie in enige een van die Bybelse vertalings voorkom nie. Hiermee saam word dit nie eers genoem in enige geestelike literatuur voor die jaar 1830 nie. Die resultaat van omsigtige navorsing oor die oorsprong van die geheime wegraping is onlangs gepubliseer deur Dave McPherson, auditeur van The Unbelievable Pre-Trip Origin. Sy ondersoek na die oorsprong en ontwikkeling van die wegrapingsteorie is dan ook prysingswaardig. Sy navorsing het aan die lig gebring dat die geheime wegraping in Engeland tot stand gekom het in die middel van die 1800s. Hy boekstaaf 'n groot hoeveelheid historiese materiaal as antwoord op hierdie mystieke leerstelling. Ek wil u mooi vra om self die navorsing op die internet te gaan doen, alhoewel ek nog bietjie meer hieroor gaan sê. In 1830, gedurende 'n byeenkoms, het 'n Skotse meisie by name Margaret MacDonald in 'n beswyming verval. Na 'n aantal ure van visioene en profesieë het sy bekend gemaak dat Jesus Christus se wederkoms in twee fases sal plaasvind en dat dit nie slegs 'n eenmalige gebeurtenis gaan wees soos die Bybel tot op daardie stadium vir ons verklaar het nie. Christus sal eerstens sigbaar aan die regverdiges verskyn en daarna sal hy 'n tweede keer kom om wraak te neem teenoor die onregverdige nasies. 'n Oog- en gehoorgetuie, Robert Norton, het 'n handgeskrewe kopie van haar geheime wegrapingsopenbaring in twee van sy boeke vervat en verklaar dat dit die eerste maal was dat enige persoon ooit die tweede wederkoms in twee aparte gebeurtenis of fase omskryf het. Geskrifte tesame met menigte ander katolieke apostoliese kerk literatuur is vir baie dekades weerhou van die hoofstroom evangeliese denkrigting en het eers onlangs na die oppervlak gekom. Ons moet die bron van hierdie leerstelling in ag neem. Hierdie leerstelling kom nie uit die geskrifte nie, maar spruit veel eerder uit 'n visioen wat 'n vrou gehad het wat nooit volgens die woord daaraan gemeet was nie. Daar was nooit ondersoek ingestel om seker te maak dat sy geestelik hiervoor geverifieer of gekwalifiseerd was nie en ook nie dat sy as profetes hierdie leerstelling kon aanmatig nie. Die feit dat haar leringe nie in lyn met die geskrifte was of deur die skrifte bewys kon word nie, en in die proses het sy ook ander goed gevestigde Bybelse leerstellings weer lê en vernietig. Dit het veroorsaak om die minste te sê dat haar lering onder suspisie was.
Geloofwaardigheid van die geheime wegraping het so wyd verspreid geraak onder die hedendaagse evangeliese Christene, dat menigte kerkgangers dit aanvaar het en glo dat die leerstellinge terugdateer na die apostels en dan die Messia, ons Here en Meester. Meeste Christene wat in die geheime wegraping teorie glo, kan nie volgens skrifte grondige bewyse van hulle opvattings gee nie. Hulle vertrou hoofsaaklik op hulle pastore en predikers om die waarheid van hierdie leerstelling vir hulle weer te gee. Hulle is moontlik in staat om 'n vers of twee uit die Bybel aan te haal, maar wanneer dit by die werklike bewyslewering van die perspektiewe kom, raak hulle verward en deurmekaar en word uiteindelik geforseer om te erken, dit is hoe ek dit sien. Ek is nie so goed daarmee om bewyse in die Bybel te vind nie, ofwel, dit is hoe ek geleer was, so dit is waarom ek dit glo. Hierdie uitlatings lei direk na my volgende standpunt. Die geheime wegraping word nie deur die skrif ondersteun nie. Baie van die tekste wat gebruik word om hierdie siening te staaf, bewys in werklikheid presies die teenoorgestelde. Maar dit is omdat mense toegelaat het dat iemand anders die skrifte in verband met hierdie leerstelling vir hulle interpreteer, wat een van die gevaarlikste dinge is, wat 'n Christen ooit kan toelaat, omdat deur hierdie gesindheid misleiding kan vat kry op jou lewe. Ons moet dus ten alle tye leerstellings toets aan die woord van die Here. Daarom vra ek u dan, om selfstudie te gaan doen oor die wederkoms van Jesus Christus. Ons het geen verskonings meer nie, daar's baie bronne en ons het ook dan die internet waar ons dan kan gaan ondersoek instel deur die leiding van die Heilige Gees. Vra jy maar net die Here om aan jou die waarheid te openbaar oor sy wederkoms en hy sal dit deur sy Gees aan jou openbaar. Kom ons kyk nou na die volgende stellinge oor die geheime wegraping en dan kyk ons na wat die woord vir ons sê. U kan gerus u Bybel oopslaan soos ek dan hierdie vrae vra en hulle dan antwoord volgens die woord van God. Volgende vraag is dan die wegraping, met ander woorde die eerste opstanding en die wederkoms van Jesus Christus is twee verskillende gebeurtenisse. Dit is dan een stelling oor die geheime wegraping. Kom ons toets dit aan die woord van die Here. 2 Tessalonisense 2 vers 1. Maar ons vra julle broeders, met die oog op die wederkoms, nie wederkomste nie, wederkoms van ons Here Jesus Christus en ons vereniging met hom, die sogenaamde geheime wegraping. Hier praat Paulus oor die wederkoms en dan word ons met die Here verenig terselfde tyd. Om nie gauw julle verstand te verloor of verskrik te word nie, asof die dag van Christus al daar is. Laat niemand julle op enige manier mislei nie. Hy gee dieselfde waarskuwing as wat Jesus vir ons gee in Matteus 24. Dan sê hy, want eers moet, voor die wederkoms en ons vereniging met die Here Jesus, moet daar eers twee dinge gebeur. Eerstens, die afval kom en die mens van sonde geopenbaar word. Hy word genoem die seun van die verderf, hy wat die Here met die asem van sy mond sal verdelg en deur die verskyning van sy wederkoms tot niet sal maak. Ons sien duidelik hier in die woord dat die eerste opstanding van die heiliges, die wat in Christus ontslaap het en die wat in die lewe oorbly, ons vereniging met hom eers met Jesus se wederkoms sal plaasvind. Die opstanding van die heiliges en die wederkoms is net een gebeurtenis en nie twee gebeurtenisse soos beweer word nie.
Daar is dus net een wederkoms wat nie sal plaasvind voordat die afval nie eers gekom het nie. Daar sal Christene wees wat van die Here afvallig word en ook moet die seën van die verderf eers geopenbaar word. Dit kan dan ook nie die kerk wees wat sy openbaring teehou nie, want in dieselfde asem sê Paulus dat die Here die seën van die verderf gaan verdelg met die asem van sy mond by die verskyning van sy wederkoms en ons vereniging met hom saam met al die heiliges. Hoe is dit moontlik dat Christene hierdie skrifvers nie reg kan interpreteer en verstaan nie? Die volgende vraag is, die wegraping geskiet in die geheim. Net ware Christene sal Jesus sien kom, want Jesus sal kom soos 'n dief in die nag. Kom ons kyk bietjie, wat is die bedoeling van die dief in die nag volgens die woord hier? 1 Tessalonisense 5:2-5. Lees hierdie gedeelte aandagtig deur. Want julle weet self baie goed dat die dag weer eens nie daarin nie van die Here kom net soos 'n dief in die nag. Want wanneer hulle sê vrede en veiligheid, dan oorval 'n skielike verderf hulle soos die baringswee 'n swanger vrou. En hulle sal sekerlik nie ontvlug nie. Maar julle broeders, hierdie dag sien ons gaan twee dinge gebeur. Hy sê weer eens, maar julle broeders is nie in die duisternis dat die dag julle soos 'n dief sou oorval nie. Met ander woorde, die wêreld gaan deur die dag oorval word, maar nie 'n kind van die Here nie. Hy sê verder, julle is almal kinders van die lig en kinders van die dag. Ons is nie van die nag of van die duisternis nie. Kom ons kyk na die betekenis soos 'n dief in die nag. 'N Dief oorval jou. Hy kom skielik en onverwags op jou af en dan beroof hy jou. Dis hoe Jesus vir die wêreld gaan kom. Maar die dag sal nie die kind van die Here, jou geliefde kind, oorval nie. Jesus kom steel nie sy bruid in die geheim weg, soos hulle beweer rondom die betekenis van die dief in die nag, so volgens die geheime wegraping nie. Dit het niks te doen dat 'n dief kom in die geheim nie. Dit het te doen met skielik en onverwags. Want, sê die woord, elke oog sal hom sien. Waar kom die geheimenisse dan in, dat die wegraping in die geheim gaan gebeur? Kom ons kyk ook na 2 Petrus 3 vers 10. Maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag. Onthou, weer eens word hierdie stelling gemaak. Waarin die hemele met gedruis sal verbygaan en die elemente sal brand en verbygaan en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand. Duidelik verwys Petrus na die enigste wederkoms van Jesus Christus na die verdrukking, die dag van die Here waarin die hemele met gedruis sal verbygaan. Dink u, dit sal in die geheim kan geskied sonder dat enige iemand dit sien of hoor? Hy gaan wel onverwags, soos ek gesê, terugkom, terwyl die wêreld doodluiters voortgaan en sê vrede en veiligheid, want dan oorval 'n skielike verderf hulle, soos die baringsnood 'n swanger vrou, en hulle sal sekerlik nie ontvlug nie, maar ek en u, as kind van die Here, gaan ontvlug. Jesus se koms gaan wel skielik gebeur, maar dit gaan beslis nie in die geheim plaasvind nie. Volgens Openbaring 1:7, kyk, hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien. Ek en u gaan hom sien, sowel as die goddelose. Hulle sal oorval word met 'n skielike verderf, maar ek en u sal weggevoer word in die lig, ons meester tegemoet. Die volgende vraag is baie interessant. Die wegraping kan enige oomblik gebeur en dit sal chaos op die aarde veroorsaak. Hoeveel rolprente is al gemaak in video's
oor hierdie aangeleentheid, dan sien jy hoe motors bots, hoe treine van spore afgaan, hoe vliegtuie val, hoe daar duisende, moontlik miljoene mense kan sterf deur hierdie gebeurtenis. Nou, kind van God, wil ek hê jy moet nugtere denke openbaar. Jy moet dink, luister wat die woord van God sê rondom hierdie stelling. Lukas 21:8 en 'n antwoord: Pas op dat jylle nie mislei word nie, want baie sal onder my naam kom en sê, dit is ek, en die tyd is naby. Dit gaan oor die eerste deel van die stelling, die wegraping kan enige tyd gebeur. Dan sê die woord, gaan dan nie achter hulle aan nie. Volgens die woord van God moet sekere profesieë eers vervul word, voordat Jesus Christus sal terugkeer na hierdie aarde toe. Ons moet dus let op die vervulling van profesieë en die tekens van die tye waarteen die Here ons dan waarsku om te sê, hoe ver is die oorlosie van God. Luister dan na Matteus 24:31. Gaan daar chaos wees. Wanneer ons Here Meester terugkom, as die laaste basyn weer klink, gaan hy chaos op hierdie aarde veroorsaak. Nee, kind van God, luister hier. Dit was een van die grootste openbaringe wat ek ontvang het rondom die wederkoms van Christus. En hy, Jesus, sal sy engele uitstuur met 'n harde trompet gelyk. En hierheen gaan ons kyk, 1 Korinte 15 sê dit, die laaste basyn, en ons sien die openbaring, die basyne wat gaan weer klink, is 7, en met die 7de basyn gebeur die wederkoms van Christus. En dan sê hy ook hier, dadelik na die verdrukking, wanneer is die tyd? Dadelik na die verdrukking, ons sal die dag en uur nie weet nie, sê die woord baie duidelik, maar hier is klare aanduiding, dat ons eers deur die groot verdrukking sal gaan, en dadelik daarna sal die engele sy uitverkorenes, dis nou ek en u, wat gewas is deur die kosbare bloed, gewederbaar is deur die gees, en volgens die woord van God ons lewe inrig, en daarvolgens wandel. Hierdie engele versamel ons uit die vier windstreke van die een einde van die hemel af tot aan die ander einde daarvan. Die Here, geliefde kind van God, is nie 'n God van chaos nie. Hy stuur sy engele uit om ons te vergader of dan by mekaar te maak met sy wederkoms en dan sal ons hom in die lig ontmoet deur die hulp van engele en deur die gees wat ons sal laat opgaan. Onthou wat het met Lot gebeur, toe die engele om gehelp het, om te ontvlug van die oordeel, wat in Sodom en Gomorra plaas gevind het. Baie interessant, dit het regtig my oë oopgemaak, om te sien, wat gaan gebeur, wanneer Jesus terugkom, en ons kom haal. Vereers, eindig ek hier met die vraag. Ek het nog so 5 vrae wat ek gaan antwoord, maar dit gaan ons in die volgende deel doen. Geliefde kind van die Here, hierdie voorlesing gaan ek dan merk van nommer 1 af. Ek weet nog nie hoeveel daar gaan wees nie. Dan sal julle baie duidelik dit kan in volgorde luister. So gaan maar volgens die nommers. Mooi loop! Totdat ons weer gesels. Groete in Christus. Tot ziens.